Ons lees die oordeenking vir die 10de Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedagte is wasgoedraad. Ons teksvers kom uit Jesaja 1 vers 13 en 14. Ek verdra nie feesviering met onregsaam nie. Julle nuwe maansfeeste en feestye haat ek. Hulle is vir my 'n las. Ek is moeg daarvoor. Dan ook Genesis 31 vers 19. Laban was weg om sy skape te gaan skeer. Toe steel Rachel haar pa se afgodsbeeldjies. Ek kry 'n paar bokse beddegoed, gordyne en pragtige klere van 'n bejaarde dame persent. Ek was eers alles. Daarna hang ek dit op my wasgoedraad. Laatmiddag begin ek die droë wasgoed afhaal. Ek sorteer. Dit wat ek wil hê kom netjies eenkant, die ander in 'n swart sak. Is dit nie wat ons dikwels met God se woord doen nie? Ons kies wat ons pas. Ons pik en maak ons eie allegaartjie wat by onsself en ons spesifieke omstandighede pas. Sekere dele van die Bybel, veral waar oor straf en oordeel gepraat word, sit ons in 'n swart sak. Ons ignoreer God se opdrag dat ons toegewyd en heilig moet leef. Ons troos ons daaraan dat God 'n God van liefde is en ons harte raak sien. Ons kyk doelbewus die gedeeltes mis wat ons aan God se toorn oor volgehoue sonde herinner. Ons probeer Christendom kombineer met afgodsbeeldjies in ons saalsak, soos Rachel toe hulle op vlug was. Ons regverdig ons optrede dikwels. Intussen is ons besig om 'n selfgemaakte, pasklaar God te aanbid. Een wat ons na ons eie goeddinke kan volg. Een wat nie absolute trou en gehoorsaamheid eis nie. Hoe kan ons 'n God vertrou vir wie ons kan manipuleer? Hoe kan ons tot hom bid wanneer hy ons eie maaksel is? Wanneer ons hom nie as soewereine God eer nie? Here, U is almagtig. Ek onderwerp my aan U. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.